Baie welkom by ons tydskrif skildery. Ons kyk hierdie keer gebruik ons twee ganse as ons tema. En ek wil vreeslik graag vir julle wys as 'n mens nou 'n agtergrond kies, en jy gaan 'n bietjie van jou agtergrondkleur selfs binne in jou ontwerp toelaat, wat 'n oulike en interessante gevoel dit in jou hele skilderytjie laat. Onthou net die oomblik wanneer jy 'n tema gebruik wat baie neutrale kleure het, kan jy eintlik so lekker speel met jou agtergrond. En dit is hoekom ek nou met hierdie skilderytjie nog steeds bly by 'n neutrale tema, sodat ons dit net nog so 'n bietjie verder kan ontdek hoe jy jou tydskrif dan nou eintlik ten volle gebruik. Hierdie is van net 'n voorbeeldjie wat ek gedoen het om vir julle te wys hoe lekker dit is. Ek wil vreeslik graag vandag ook vir julle wys wanneer 'n mens 'n stensel gebruik voor die tyd en dan na die tyd. Voor die tyd gebruik jy hom dan met jou ligte kleure en dit, jy weet, hy gee amper vir jou net onder 'n baie lekker patroon waar oor jou transparent glazes dan nou kan werk. En dan na die tyd gebruik jy dan skaduweekleure en jy plaas dan jou stenseltjie enige plek waar jy dan nou voel jy eintlik net jou ontwerpe bietjie wil knoop. So ek hoop julle gaan dit so geniet. Ek het dit vreeslik geniet toe, jy weet, ek nou begin ontdek het of begin skilder het, maar ek wil vreeslik graag nou net vir julle wys wanneer 'n mens 'n tydskrif gebruik, of ek het nou sommer hierdie Homes and Antiques, hoe kyk jy na 'n geskikte papier? So ek wil net sê, dit is niks fout, daar's glad nie fout daarmee. As jy jou goeie ou tydskrifte gebruik en jy create 'n skilderytjie daaruit nie, jy weet, ek voel die mens gee vir hom eintlik 'n ere plek, jy weet. So ek dink jy moet dit sommer so insien. Nou wil ek net so sê, as jy by bladsytjies kom wat jou interesseer, dink nou daaraan dat jy het nou ontwerpies wat redelik neutraal gaan wees. So hoe meer jou agtergrondkleure opbreek in klein ontwerpetjies wat nie sinvol vir jou oog gaan wees nie. Jy weet, dan lyk dit soos harde lyne. As daar 'n bietjie meer vloei is, jy weet, kan dit amper beter vir jou werk. So hier het jy nogal 'n groter patroon wat 'n mens kon gebruik en dan kon 'n mens nou hier redelik baie uitblok en so voort. Hierdie enetjie voel ek ook is net 'n bietjie te hard vir my. Jy weet, daai area begin nou op klaar praat. Daar's 'n baie mooi ontwerp, maar nou weer eens, hy kan baie goed werk as ek hier dan nou, jy weet, 'n stukkie gaan uitblok, en mens laat dan nou daardie deel toe in jou ontwerpie. In elk geval, so kan ek nou aangaan om deur te gaan. Partykeer wil 'n mens net 'n sekere kleur hê, kon hierdie nou nogal goed gewees het, dan sou jy daardie area redelik uitgeblok het. Onthou, jy kan nog na die tyd, kan jy met jou servette lekker patrone in lê. So as jy 'n bietjie meer 'n klassieke skilderytjie sou wou maak, is hierdie natuurlik baie geskik, want die agtergrond gee vir jou baie mooi neutrale patrone wat ons almal erken. En dis nie verkeerd om dan die figuurtjie uit te blok nie. So jy dan nou 'n baie neutrale agtergrond hier wat jy dan nou net sou voed met 'n paar kleure en of patrone wat 'n servet aanbetref. In hierdie geval sou ek byvoorbeeld gekyk het na 'n servet wat fyner patrone het, sodat dit nie hierdie heeltemal, jy weet, oorheers nie. En in hierdie geval, kyk jy net hoe pragtig, onthou nou net, enige servet wat 'n wit in sy agtergrond het, gaan buitendien die kleure wat hier onder lê ook deurlaat. So wat ek net wil sê, kyk hoe pragtig lê hierdie geskryf hieronder, en baie maal voel 'n mens so 'n bietjie geskryf in jou skilderytjie is pragtig.
So as jy nou hierdie patroon, jy sou nou daar uitblok en dan sê nou ek lê nou hierdie patroon bietjie hierin. Dan gaan al hierdie geskryf gaan deur hierdie servet en patroon dan nou praat. So hierdie enetjie is nogal vir my baie oulik, ons kan hom gebruik. Die enetjie is my net bietjie te aard en sterk. Daai is okay. Goed, sê nou jy wil baie met kleur werk vandag. Ons het baie neutrale patroon, so jy kan weer eens dink hierdie is sou baie geskik gewees het beide enige van die twee sye. Juist omdat 'n mens dan nou werk met jy weet neutrale ontwerp teenoor daardie lekker skerp en helder kleure. Hierdie enetjie is ook baie oulik vir 'n baie basiese agtergrond waarop jy dan nou jou ontwerp gaan skilder en hom dan nou net verder dekoreer met jou servette. Dit is ook vir my nog 'n oulik een. Sjoe, hierdie enetjie is ook oulik. So by hierdie enetjie, skus daarvoor. By hierdie enetjie gaan jy byvoorbeeld nogal oulike helder kleure hê, jy gaan bietjie basies hê en hieronder herhaal daar weer baie oulike kleure om dan jou skilderytjie hierso uit. So hier gaan ek hom bietjie uitblok. Nou daar en dan weet jy hierdie onderste dele ook. O, hierdie een is ook oulik. So hierdie enetjie gee vir ons net bietjie meer warm kleure en is 'n bietjie van 'n blokkie, 'n bietjie van 'n groen en as ek hom so uitblok sou definitief ek sou sommer van hierdie weggeneem het. Kom ons hou by hom en dan kan ons kyk wat gebeur met ons kleure. So ek gaan net dit uitblok en dan gaan ek so bietjie met julle lekker idees bespreek. Nou die uitblok doen ek gewoonlik met 'n gesso of jy kan natuurlik net 'n gewone wit akriel ook gebruik. Ons het verlede keer met 'n vorige skilderytjie het ons hom uitgeverf. Ek wil graag vandag vir jou wys as jy nou sommer een van hierdie goedkoop sponsies gebruik, hoe lekker is hy om dan nou uit te blok. Mens kry 'n bietjie meer 'n natuurlike gevoel. Nou wanneer jy dit doen, moet jy net sorg dat die wit reg rondom jou sponsie lê. Jy weet anders gaan jy so 'n knit one slip one kry. Hy gaan nie lekker rol nie. En dan die volgende ding is wanneer 'n mens jou wit rol, onthou as jy hom so een keer rol, dan gaan hy wanneer hy droog is, gaan daar nog so klein bietjie van wat onder gebeur het, gaan deurfilter. En onthou dis nie fout nie. So ek kon selfs gesê het, ek wil nou net daar 'n bietjie uitblok en dan hier gaan ek so bietjie van my skryf net knoop hier so klein bietjie net 'n knoop aksietjie doen. En onthou ons werk vandag gaan ons twee ganse as tema gebruik. So dis nogal lekker om 'n tema so te gebruik wat baie eenvoudig is. So daar het ek nou so 'n bietjie van die harde lyne. Ek kan selfs daai harde lyntjie ook weggeneem het. Ek het 'n bietjie van my patroon tog behou, net ingeval ek dit wil behou en dan gaan ek definitief hierdie patrone ook 'n bietjie behou. Nou soos julle kan sien, ek het hom nou net gerol, so hy gee vir mens amper soos met 'n paletmes, gee ek vir jou so klein bietjie deurpraat van die agtergrond. En hy is nie so super solied nie. So dit is 100% wanneer jy dan nou jou ontwerpe hierop gaan teken, gaan daar nog 'n bietjie van die agtergrond op deurfilter, wat vreeslik mooi is in hierdie geval. So ek gaan hom dan nou net laat dat hy droog word en dan wil ek net gou vir julle bietjie met julle gesels oor al hierdie lekker dinge wat ons kan gebruik. So as jy 'n tydskrif, ek wil net voor ek wegbeweeg net nog praat oor die tydskrif. As jy 'n tydskrif gebruik, probeer om nie 'n tydskrif te gebruik wat so swak papier het dat hy amper na koerant toe gaan nie. Ek het hier eenetjie wat nou 'n redelike glanspapiertjie het en hy dit is asof hy jou verf
se vloei en se val, as jy op hom werk, of hy 'n bietjie meer toelaat, dat jy dit kan gebruik. Nou kom ons kyk net bietjie, ek gaan vir julle hierdie patroontjie somme net op Facebook plaas, dan as jy nie self jou ganse wil teken, dan jy hom soms so aftrek, hy is op 'n A4 grootte gedruk, en ek wil dan nou ook vir jou sê, ek het nou somme hierdie stenseltjie gebruik, maar jy kan natuurlijk enige ou stenseltjie kon jy gebruik het. Hier is die papiertjie wat ek nou vir jou gewys het, ek het by die vorige patroon het bietjie kolletjies gebruik, en nou wil ek net by hierdie tweetjies kom. Nou, enige plek waar jy 'n swart en wit servetjie gebruik, is dit nogal vreeslik lekker. So sê nou, jy het onder spierwit gehad, want hy natuurlijk het wit gebruik, geblei, maar die oomblik wanneer jy dan natuurlijk met jou verf, bo oor om verf, dan kry een mens, manipuleer jy jou toonwaardes tussen die pikswart en die spierwit. So sê nou ek sou met blou daaroor gaan, dan maak ek die toonwaarde kleiner na swart toe en jy kry natuurlijk die voordeel van hierdie heerlike patroon. Of hierdie geskryfde servetjie, hy is eintlik so vrylik beskikbaar en hy is mos super super goedkoop. Ek dink hulle verkoop so R20 'n pakkie hier in Pretoria, jy weet, ek is sekere mense gaan hulle oral kry, maar wat so lekker van hom natuurlijk is dat wanneer daar onder 'n bietjie kleur is en patroon, en ek gaan oor hierdie stukkie papier sommer oor die kleur plak, dan lyk dit of die skryf bo oor die kleur natuurlijk is, of later kan ek natuurlijk nog lekker verfietjies van bo af ook was, om hom natuurlijk te voed daar. Die kwassie met die match gebruik ons natuurlijk om ons servet vast te le. Ek gaf jou ook wys hoe jy net dan dit doen. Ek dink ons kan dan nou so bietjie kyk na ons papier. So, onthou nou net, jy moet niks met hom doen voor hy nie helemaal droog is nie. As hy droog is, kan jy hierdie patroontjie absoluut net daar neerplaas met 'n stukkie koolpapier onder en dan kan jy hom aftrek. En weer eens, jy weet, jy kan nou so bietjie loer en sê, goed, ek gaan hom daar gebruik, omdat dit geknoop is aan ontwerp, het ons nie hier die verantwoordelikheid om ons agtergrond te verduidelik nie. Ons gebruik eintlik net baie lekker kleuraspekte en ons gebruik dit binne en agter ons ontwerp. Ons ontwerp is baie neutraal en dit dra, dit met ander woorde, dan is daar genoeg soliede gewig om baie bond agter te dra. En dan vertoon jou ontwerpie net pragtig in jou op jou skildery. Voor ons begin skilder, wil ek ook vir julle dan nou wys hoe 'n mens jou stensel gebruik op die onderste deel. So ek het nou hier met die rollertjie, ek kom nou so klein bietjie geknoop, en wanneer ek dan nou my stenseltjie gebruik, nou ek gebruik hom gewoonlik uit die wit uit, dan lyk dit nogal vreeslik oulik, dit geef my so 'n bietjie van 'n knoop ook na jou patroon area ensovoorts. So ek gebruik so daai selfde gesso van my, hou my kwassie baie baie reg op en dan gaan ek hom net so heen en weer, totdat ek nou die gaatjies hierso of die patroontjie neergeplaas het. Ek gaan nou net sê so aan die een helfte van hierdie patroontjie gaan ek gebruik, net so. Lig ek hom op en dan lê daar so klein bietjie van 'n patroon wat eintlik my wit baie mooi knoop en hy ondersteun my skilderytjie mooi. Ek kon dit natuurlik nog op enige plek gedoen, ek wou nou net vir jou gewys het hoe werk ek teenoor die wit dan daar. Ek het my patroontjie nou afgetruis swart akriel en toe het ek hom omlei met swart akriel. En wil toch net sê, dat dit is nie een probleem wanneer jou swart akriel breed is nie. In my boek kan hy eerder
te breed wees as te smal. Want onthou nou, as jy later gaan skilder, gaan jy van hierdie swart wegskilder of alles wegskilder. Maar as jy 'n geweldige dun lyntjie het, kan jy hom nie eintlik gebruik as 'n nommer 10 toonwaarde nie. Wat ek bedoel, as jy 'n bietjie van 'n breër lyn het en jy gaan later skilder, kan jy selfs hierdie 'n bietjie van jou swart as 'n nommer 10 of 'n baie donker toonwaarde in jou skilderytjie gebruik. En jy gaan dit nie kan doen as jou lyntjie te dun is nie. Jy weet dan lyk dit net soos 'n ou super dun lyntjie, jy moet hom wegwerk. As hy daar lê, gesels hy nie eintlik nie. So dis beter om lyn jou skilderytjie redelik dik en dan kan jy later besluit wat wil jy behou en wat wil jy wegneem. Nou die oomblik wanneer hy droog is, kan jy dan nou verder begin om allerlei lekker dinge in hom in te plak. Nou ek is geweldig lief daarvoor om met wanneer ons met servette werk om te weet daar's twee maniere. Die een is jy gebruik 'n meer soliede agtergrond en hy gaan areas dan bedek. Maar sê nou ek gaan hom hier oor my, kom ons plak hom sommer daar oor daardie gaansie. Gaan hy nogtans, gaan hy wys, jy weet, hy gaan, want die swart akriel is lekker sterk. Kan julle sien ek skeer my servet, ek sny hom glad nie. Onthou dit maar altyd, ons wil eerder 'n baie sagte en organiese gevoel kry met ons servetjie as wat ons hom nou so gaan sny vir 'n en in baie regheid harde lyne create. So ons wil nie dit hê nie, so ek gaan myne nou sommer net het ek hom geskeer en nou kan ek hom skuif en sê ek wil jou hier hê. Hy gaan oulik nogal hier onder lyk. Ek kan hom natuurlik daar gebruik, gaan hom daar gebruik. Hier gebeur nou nie veel nie, so ek kan hom selfs so neerplaas. En so voort. So kyk maar bietjie in jou skilderytjie hoe jy lus het. Daar's nie 'n reg en 'n verkeerd nie. Ek waarborg vir jou op 'n stadium gaan jy net weer alles korrigeer wat verkeerd is. Die maniere ons het natuurlik korrigeer ons skilder toe. Dan kry jy of jy gebruik om te tydjie net so op 'n plekkietjie en die ander dele neem jy weg. Of sê net ek plak hom daar en ek voel later hier is 'n groot kontras, kan ek natuurlik later met my olieverf kan ek dit bietjie verleng die kleur. Goed. So ek gebruik nou natuurlik sommer net 'n gewone match om hom in te match. En ek gaan nou dan ek het nou die servetjie het ek geskeer. Ek sorg dat ek al die papiere aan die agterkant van die servetjie weg het. So wanneer jy nou baie goeie servet het soos hierdie ene wat twee of drie laagies, ja, daar's twee laagies, sien julle, dis twee, dan moet jy sommer al, jy weet, jy verwyder al die laagies. So maak maar seker of jy almal weg het. Soos hierdie enetjies nou 1, 2, 3. So ek sou hierdie gebruik het, daardie deel. Goed, so ek gaan hom nou met my modge, gaan ek nou eers onder op my tydskrif om nat maak en dan gaan ek nou maar my papiertjie plak om so half in my sien julle hoe kom die lyn weer deur. So ek hou daarvan om eers my ontwerp vas te lê voordat ek met my servette verder gesels, want dan kan ek hom nou vreeslik lekker manipuleer en besluit wat ek wil gebruik al dan nie. Ek wil net nog vir julle 'n wyse wys waarmee 'n mens hierdie servetjie baie mooi kan skeer. As jy gebruik jou kwas wat nou nat is met 'n bietjie water en sê nou ek wil hier, dan trek ek net so. Sien julle daar lê so waterstreepie? En dan die oomblik wanneer ek hom trek, gaan hy nou presies op daardie waterstreepie gaan hy vir my servetjie skeur. Dis sulke oulike manier om dit dan nou so te doen. Ek hou ook nie van hierdie harde lyn nie, gaan hom daai kant ook so rietjie afskeer. Nou,
Partijmal as hy so op die randje is en jy wil ietsie behou, dan skerk kom net so hier en daar. So hier is nou vreselike lekker geskryf wat ek kan gebruik. En onthou, wanneer jy ontwerpe met skryf gebruik, kan jy jou skryf selfs so regop ook laat loop. Lyk ook oulik. So kom ons doen dit nou sommer so terwyl ons daaraan dink. Sit ek sommer daar neer. Kom so 'n bietjie deur my gansie loop ook. Sit ek om net neer, plat op dit. Kyk maar, daar sien ek, ek het nog nie gegom nie, so gom, so gommetjie. Plat neer, en dan een ferm, met een ferm, ek laai nie my kwas geweldig nog met gom nie, want as hy so baie nat is, is hy ook baie vulnerable, jy weet, hy kan nogal vreselik makkelijk skeur. Ja, so kom ons kyk of ons die van hierdie wil inleef. So ek dink, kom ons maak so my hieronder. Ek knoot. Kry ons bietjie gewig hier na die onderkant toe. En in elk geval is het net lekker. As jy te veel papiertjies ingeleed, kan jy hulle later weer verminder deur dit net weg te ver. So ek gaan hom net so hier plak. Dit is net soos een fijnige patroontje, hy het jou nie een geweldige sterk gevoel nie. Hy gee net vir ons een klein beetje gewig. Hier na die onderkant toe, nou denk ek so met myself, ek wonder of dit nie een oulike knoop daar na boot toe ook kan wees. Nee, ek het mos daar bo net een so harde blokkie. Ek gaan ons soms daar opknoop. Oor hierdie ouse kop. Ek gaan nou eers hier ophou en nou gaan jy natuurlijk weer eens wacht dat jou ontwerpie droog is, voordat jy kan skilder. Ek wil maar net vir julle herinner, enige gom wat maatsch, enige waterbasis verf, soos akryl, gom, match, onthou om dit maar dadelijk jou kwassie te was, want wanneer dit droog word op jou kwas, gaan jy jou kwas eindelijk net weggooi. So wat ek gewoonlik doen, is ek sit hulle onmiddellik in die water, my kwassie, sodat ek weet, olieverf is baie genadig, mens hoef nou nie so vreeslik bedag daarop te wees, en dat hy, dat jy jou kwassie dadelijk was, nie, jy weet. So dis ook om ek so lief is om dit te gebruik. Wat ek van hou, ek gaan nou vandag vir julle wys, wanneer ons een bietjie van een loopaksie in die agtergrond gaan heen, met ander woorde verdunde olieverf, dan gaan hy so klein bietjie van een vloei vir ons gee. Ek doen dit ook, onthou julle, ek het met die klein borselkie, het ek nou sommer die wit agter neergesit, en julle kan al klaar sien, hoe hy een baie sagte oorgang, na die agtergrond toe vir een mens dan nou gee, en wanneer jy dan nou verf bo oor om net met gaan vloei, dat het so bietjie gaan loop, dan lyk dit baie organies, en het lyk baie interessant, dan nou in jou skilderijtjie. Ek wil net vir julle wys, ons gebruik vandag hierdie kleure olieverf. Dit is eintlik net twee kleure. So ons, jy weet, kleure. So die enetjie is dan ons cad red. Ek gaan nou sommer hier skryf, cad red. Net een gewone cad red. En die ander enetjie is een prussian blauw. Jy kan natuurlijk enige blauw, maar het is nogal lekker om so donker blauw te gebruik, prussian blauw. Die rede hoekom ek prussian blauw gebruik, is omdat hy het een bietjie hitte in hom in. Nou nie, die ding laat vastplak nie. Hy het een bietjie hitte in hom. So die oomblik wanneer ek hom saam met ander kleren hier gebruik, ek hom nou saam met my koue wit, dan gee hy vir my nogal so bietjie van een kobaltrige gevoel. So ek kan hom koud maak met gebruik van ander kleren.
in die bietjie hitte binne in hom, die oomblik wanneer ek my warm wit saam met hom gaan voeg, gaan ek so 'n bietjie meer 'n turkooiserige sien hulle. Dit is net soos 'n effe meer 'n warm blou kleur wat ons dan kry. So ons gebruik hierdie twee kleure, dan die Cat Red en die Prussian Blue. En dan hierdie kant gebruik ons drie witte. Nou ek wil regtig vir julle aanmoedig, gaan kry vir julle hierdie drie witte. Ek gebruik hulle eintlik altyd. Hulle is net so absoluut heerlik om mee te werk. So in hierdie, ons het dan, die eerste enetjie is die warm wit, en sy naam is Buff Titanium. Die tweede enetjie is 'n Blue Grey, en die derde enetjie is natuurlijk net ons Titanium White, ons gewone wit. So jy kan nou dink, enige plek waar jy opaak, hierdie drie is ons opaak kleure, hulle skyn nie deur nie. Hierdie tweetjies is transparant, hulle skyn deur. So die oomblik wanneer jy jou opaak by 'n kleur voeg, gaan hy natuurlik ook opaak raak. Kyk nou net wat gebeur en hoe heerlik is dit. Daar is my Cat Red. Nou voeg ek my warm wit by hom, kry ek so 'n sien julle, dis nie 'n babakamer pink nie. Hy het daardie druppeltjie hitte binne in hom. Die oomblik wanneer ek die blou, die koue wit by hom gaan voeg, die vergryste koue wit, dan het hy daardie kaatspoegie, is nog 'n rooi, maar kan julle die verpersheid binne in hom sien. En gee mens dadelik ook die gevoel dat hy 'n bietjie meer 'n skadurooi is, nee. Nou gaan ek my gewone titanium wit byvoeg en gaan jy sien, hy gee vir mens so vars babakamerkleur. So, ons gebruik hierdie ene bitter min in kuns. So, jy kan hom gebruik, nadat jy hierdie een gebruik, dalk net as 'n klein ekstra skerptekie. Maar jy gaan nie sommer jou hele ontwerp spierwit by jou rooi voeg en dink hy gaan dit vir jou oulike gevoel gee of oulike variasies nie. Daarom moedig ek regtig vir jou aan, kry vir jou die Blue Grey, die Buff Titanium en dan jou wit, sodat jy die drietjies dan nou het. Ek sal ook vir jou foto neem en dan op Facebook sal ek vir jou die hierdie drie se foto neersit, dat jy net onthou watter jy weer moet koop. Ek sal ook hierdie twee kleure vir jou daar net neersit, sodat jy weet wat ons vandag gebruik het. So dis baie eenvoudige kleure, maar ons gaan speel, omdat ons alreeds so baie in die agtergrond het, kan ons vreeslik lekker speel. So, sodra hy dan nou droog is, ek wonder hoekom het hy nou, ek sit hier vir hierdie stilte en alles, maar ek sien skielik, hy het nie gewys wat ek gedoen het nie, so ek gaan nou hierdie hele videootjie eers net stop en net seker maak wat julle gesien het en wat nie, want anders gaan ek, sal ek dit gauw herhaal. Goed, ek herhaal net vinnig wat ons dan hier gedoen het. Ons het nou in die agtergrond, het ek nou daar een stukkie papier geplak, sommer net van my servette, en toe het ek natuurlijk hier een stukkie geplak, en daar, net so dat daar so'n bietjie kleur is. Ek het toe voortgegaan om net vir julle te verduidelik die verskillende kleure wat ons hier gebruik. Ek is bietjie onseker om te weet wanneer hy
stop het. So ek gaan nou net dit weer herhaal, net as 'n extra, zodat jullie al die inlichting het. Ons gebruik een Prussian blauw, ons gebruik een gewone cat red, en dan gebruik ons drie witte. Ons gebruik die buff titanium, dit is ons warm wit, ons gewone blue grey is ons koue wit, en ons gewone titanium white is ons gewone wit. En dan het ek net vir jou gewys, wanneer jy kyk net na die gewone kleur, en jy verlig hom met jou warm wit, het hy so 'n prachtige, jy sien sommer die hitte binne in hom, en hy geef jou nie so 'n poeierige wit kleur nie. Dan die oomblik wanneer jy jou blue-gray byvoeg, gee hy vir jou 'n bietjie rooi, wat verskadu. Hy het 'n bietjie van 'n verpersheid in hom, en 'n mens kan hom dan nou baie maklik gebruik as 'n skadukleur wanneer jy skilder. En dan het ons laaste enetjie is natuurlik hierdie ene. Dit is die gewone spierwit of die wit titanium white wat ons bygevoeg het, en hy gee vir 'n mens 'n baie vars gevoel. So ek gaan nou soms so boop elkeen 'n kolletjie maak, 'n wit kolletjie, 'n blou kolletjie en 'n buff kolletjie. Klasse. Net so dat jy kan weet hoe ons het gedoen. So ons gebruik net hierdie super super eenvoudige kleure, en sodra jou skilderytjie droog is, met die papiertjies wat jy geplak het, kan ons begin skilder. So ons gaan nou begin skilder, en soos wat ek nou vir julle genoem het, ons het ongelukkig hierdie kamera so oomblik gevries, en ek is nou 'n bietjie onseker hoe lank hy gevries het, so ek het herhaal wat die kleure ons gebruik, en jy weet, as hy gevries het terwyl ek die servetjies geplak het, dan verwys ek jou na daardie klein videootjies op YouTube, waarin ek sommer vir jou gewys het, hoe plak jy servet, dan kyk jy sommer 'n bietjie daarna. So ek het hier een geplak, ek het daar so 'n stukkie geplak, ek het hier 'n stukkie geplak, en ek het daar 'n stukkie geplak. Dit weet ek, dis in daardie tyd wat hy gevries het, en kon jy daar 'n bietjie inligting verloor het. So nou kan ons begin skilder, en ek wil vreeslik graag vir jou wys, ons gaan nou eers 'n bietjie van 'n was in die agtergrond gee. So jy neem so nommer 12 of nommer 14 kwas, jy plaas of my binne in jou terpentyn. Ek gaan nou my boek net so 'n bietjie lig, dat die verf kan loop. So verskoon maar die hoek hier. So ek gaan nou my verf verdun, my kwas is gelaai, hy terpentyn binne in hom, somme minerale terpentyn. En nou gaan ek om daar bo, sit ek om neer. Onthou nou net, hoe meer, hoe donkerder jy hom wil hê, hoe meer pigment gaan jy in hom insit, né? En dan hou ek hom so, sodat hy bietjie loop. So hy gaan nou vir jou eers bietjie snaaks lyk, ek gaan hom nou weer plat sit dat hy nou lekker kyk. Nou, en moenie kwel nie, laat hy maar loop, laat hy maar sy loop. Dus nogal, later kan jy dit weer eens manipuleer. Ek gebruik nou net die blou eers. Gebruik net 'n bietjie van die blou verf. Plaas hom net daar bo, en dit laat hom 'n bietjie lekker loop. Nou gaan ek direk daarna, neem ek my kwas sommer na die rooi toe. So wat die rooi eintlik doen, is hy meng met die blou, en hy geef jou net so bietjie van 'n sterker, ek wil amper nie eers sê pers nie. Hy gee net so 'n bietjie van 'n warmte in die kleur in, saam met jou blou, sodat jy 'n interessante gevoel kry. Hy kan maar deur jou gaan se loop, is reg? OK. Ek en myne het nou heel lekker geloop. So hy het nou sommer vreeslik baie loopaksietjies hier in my skildery. Ek het nou nogal baie hier laat loop. Nou kan ek my kwassie neem
en ek kan dit net bietjie verder manipuleer. So sê nou ek voel ek wil net daar so bietjie knoop en net tiere knoop, kan selfs wag tot hy droog is dat jy weer daar werk. Maar nou verder gaan jy ook 'n stukkie papier neem. Sommer die agterkant van 'n servetjie wat jy nou geskeer het, nou jy mos daardie stukkie so oop ag los, want jy het net die boonste deeltjie gebruik. En dan kan jy hom natuurlik so bietjie druk. As jy voel hy het op 'n plek so baie van die pigment neergelaat, dat jy voel dis vir jou net 'n bietjie te veel, kan jy op hom gaan druk. Jy kan selfs so binne in jou gaanse net so katsoggetjie druk. Dit help ook dat hy nie so nat is nie, want ons kan nie op hom skilder solank die terpentyn so baie vloeibaar is hier nie. So ek druk ook so bietjie weg, dat het maar net bietjie droër dan nou daar is. Goed, ek gaan myne net so los. Ek kan later kyk of ek lus om het weer een keer te doen en of ek hom ergens gaan toeskilder. Maar dis regtig prachtig as een mens net so gevoel kry van een bietjie van een loop van so onbeheerstheid, saam met hierdie witte wat ons neergeplaas het, geef vir ons net een baie mooi knoop in ons kleure in, wat ons dan nou kan gebruik. Goed, nou gaan ons binnen ons gaansies, gaan ons nou begin skilder. Ek gaan nou, soos ek sê, ons werk geweldig eenvoudig en kyk net wat gebeur. So onthou julle, ons het gesê, ons het net twee kleure, ons het ons rooi en ons blauw. Nou gebruik ek die rooi en ek gebruik nou sommer baie van my blauw, my blue-gray. Hoe meer blauw ek hier invoeg, hoe minder raak die rooi, kyk daar, en dan kry een mens een bietjie van een skadie gevoel. So hierdie ene het nogtans redelik baie van die rooi by. Ek kan nog meer van die blauw neem en om sommer so langsom gaan begin inskilder. Hier neem ek nou sommer een bietjie van my swart weg. So ek kan nou die kleur heerlik manipuleer, of ek nou net my blauw wil gebruik, so plekjie stelt net nog sterker met die blauw daar, gaan ek so bietjie weer op sy borsie, plekjies is hy nou bietjie meer in die verrooide kleur, so ek trek nou al klaar een klein bietjie van die rooi na die boedeel, toe sien jy hoe mooi is dit, maar ek gaan hom nou kan ek hom nog manipuleer verder. Sê nou ek voel, ek wil hom nou daarom een bietjie sterker maak, kan jy nou dink, as jy klein bietjie van jou blauw sou neem en jy vermeng dit binnen in die rooi in, dan gaan hy dood, jy kry so heeltemal 'n dooie kleur, en daarin gaan ek nou weer my blue-gray invoeg, so dat jy meer een vergrystheid kry. Sê jy dit al? Dit is net so bietjie donkerder. Gaan daar op sy neklyn. Ook so bietjie neersit. Hier was een vlekkie die. So ek gaan eers, ek dink ek gaan net eers so laat, gaan ek eers aan met hierdie enetjie. So ek het nou maar net gewys, in hierdie geval kom my lig van die linkerkant af in. Gewoonlik in kunst praat ons so van 'n 45 grade hoek, so hy val sommer net lekker daarin. So dit is waarom ek aan hierdie kant om bietjie sterker gedoen het. Nou wanneer ek nou na hierdie onderste ene kyk, kan ek weer eens besluit of ek my bietjie meer van my blou op 'n area gaan inbring en of ek die rooi hier gaan ondersteun. Nou, weer eens in kuns is het vreeslik oulik as 'n mens bietjie groepeer. So hier lê nou al reeds 'n paar kleure en onder andere die blou ook. So ek gaan toch bietjie van daardie blou neem en dan gaan ek van my baf by hom voeg dat hy nou daardie warm type van 'n blou het. En net hier binne daardie vlekkie gaan ek so bietjie van die
blauw neerzet, dan knoop daar die blauw bietjie na die, jy weet, na daar die ontwerp toe daar. Ek kan selfs by hierdie ou ook so bietjie van dit insit as ek wil. Dit is die gevoel. Ek werk met kort kwas haakies. Ek werk met 'n kwas wat nie te groot is nie. Sê nommer 4 kwassie, nommer maximum nommer 6 kwassie, sodat 'n mens regtig die gevoel kry dat jy bou. Jy is besig nou op klein areaatjies werk jy met jou kwashale en jy is besig om meer toonwaardes neer te sit. Jy kry bietjie ronder, 'n ronder gevoel, nie? Soos wat ek nou na hierdie richting beweeg, gaan ek nou een beetje meer van die rooi bijwerk. So ek neem my rooi, ek gaan een aksie van die blauw bijvoeg, zodat hy ook een skaduwee het, maar die skaduwee het een rooi in sy ondertoon, soos jy kan sien. So ek gebruik hom dan nou hier rond, net as een lekker skaduwee kleertje. En nou moet ek besluit of ek een bietjie van die kolletjies toch gaan toelaat of nie. As jy bietjie meer dekoratief werk, gaan jy definitief van hulle toelaat. As jy bietjie meer klassiek skilder, gaan jy hulle maar redelijk toeskilder. Gaan ek weer van my blauw bijvoeg en een bietjie ligter heen. Gaan ek oor op die borslijn. Wat vir my so prachtig is, partymaal gaan jy soos 1 of 2 kolletjies toelaat, dis al, maar dit praat genoeg, want hy kan op 'n plekkie deur filter, hy kan op 'n plekkie net so praat, maar onthou, jy het hom op ander plekke ook. So net al die klein druppeltjie kleur, wat oorgaan in 'n kolletjie vorm, geef vir 'n mens al klaar net 'n vreselike mooi gevoel. Daar raak kyk. Kop, bietjie daar in die kop. Ek kan nou selfs nog 'n smaller kwassie gebruik het, regtig waar. Kan nou selfs 'n nommer 2 kwas gebruik het. En nou gaan ek op plekke, wil ek nou met my warm wit, my buff, ook so bietjie inwerk. Die oomblik wanneer jy jou warm wit inbring, kry jy dadelik 'n gevoel dat jou skilderykie nie so geweldig koud is nie, en hy knoop nogal die kleure ook vir my vreeslik mooi met mekaar. So daar die klein bietjie meer baf, en ek hier rond inwerk. Soos jy kan sien, ek gebruik op hierdie stadium nog glad nie my wit nie, want jy gaan die wit, kan jy met jou paletmesie oor neerplaas, en dan kan jy hom verder inskilder, en lyk hy ook nogal vreeslik mooi. En dan goeie die koplijn bietjie van die hitte inbring. Ek dink ek gaan hier ook 'n bietjie van die warmte inbring. En nou gaan ek sommer 'n klein bietjie van my rooi en baf ook daar na bokant toe, na die bokant toe in. Kan julle sien, ek het nou omtrent al die geskryf weggeneem. Is 100%. As hy hier en daar bietjie deurfilter, dan filter hy deur, as hy nie deurfilter, dan is dit ook goed. Kyk nou wat het hier gebeur. Hier het nou die verfies het hier ingeloop en hier is so areaatjie waar hy amper knoop met my ontwerp. Ek kan dit net so laat, dan gebruik ek dit tot my voordeel. So ek sou bijvoorbeeld wanneer ek dan nou met my paletmesie op hom begin werk het, sou ek die wit van my verf, ek laai hom gewoonlik so aan die agterkant, so net so op sy een sykantjie, dan kan ek bijvoorbeeld sê, goed, ek gaan nou daar rond, gaan ek 'n bietjie van my wit in sit, daar rond, en sien julle soos wat ek hierdie kant toe gaan, sit ek hom plat neer, so jy kan hom selfs nou begin rol as jy wil, en wat so mooi is, hy gaan lê bo op jou servet, en hy create eintlik so prachtige ontwerpie, so
So dis wat ek bedoel. Hier by sy sterkie kan ek net so aanduiding van sy vorm gee. En dan kan ek hom laat dat hy eindelijk so praat met die agtergrond daar. Ek kon dit natuurlijk nou net hier op sy netlijn. Ek wil die bietjie wit neer gaan plaas het. Partijmaal, skies toch daarvoor, partijmaal, kan jy wegkom deur dat hy dit net so daar leen, maar partijmaal moet jy maar jou kwas neem en dan knoop jy dit verder. So ek gaan nou hier in sy kopdeeltje, gaan ek een bietjie sterker maak, en dan gaan ek om hier knoop op hierdie area binnen in die nekdeel. Daar binnen gaan ek om dit knoop doen. So. Awesome. Hier gaan ek om dat net wijs. En later gaan ek besluit wat ek kleur uit die bek. En ek gaan seker een rooie bek maak, net soms vir die lekkerte. En dan verder gaan ek besluit. So die selfde by hierdie oukie, ek gaan dan nou oor na die wit toe. En ek gaan ook hier die wit neerplaas. En onthou, jy kan nou bepaal, omdat ons so baie lekker met die kleure gewerk het, kan jy bepaal, hoeveel wit jy wil gebruik. Soos ek by hierdie ene bietjie meer van my witte wou neerplaas, dan doen ek dit met my paletmes en weer eens gaan ek dit net knoop met my kwassie dan en dan kry ek 'n groter area waarin ek my wit gebruik. So kyk maar na jou ontwerp en besluit self hoe jy dit wil doen. Daar knoop ek dit mooi, en so bietjie hier rond, gaan ek ook van my wit inplaas. Ek hou so van in hierdie, ons het nou klaar gewerk, op die agtergrond, of binnen in die agtergrond van die gans, en wanneer jy dan met jou wit later, oor die skaduwkleure werk, kan jy hulle manipuleer, dat hulle bietjie ligter raak. En dit is ook vir my die lekker van olieverf, is dat wanneer jy een skaduwkleur neergesit het, kan jy met jou wit bo oor werk, en jy kan hom so prachtig beheer, waar as jy eers met jou wit sou gewerk het, soos wat een mens meestal met akryl doen, werk dit regtig nie goed nie, want die wit is te sterk vir jou donker. En wanneer jy sê nou ek het eers my wit neergeplaas, sou ek nie so lekker toonwaardes gehad het van my donker kleure om dan nou te gebruik nie. So ek is nou hier by die bene en ek sou in my geval sou ek die bene donker gelaat het. Kan julle sien? Ek sou liever ek kan later wanneer ek my agtergrond hier verf en dinge verander het, kan ek weer 'n keuse maak, maar in hierdie geval, gaan ek net my blou en my rooi meng, so dat ek weer die lekker dooie kleur het. Ek wil nou nie blou bene create nie, ek wil, wanneer mens hierdie rooi en blou meng, gee hy vir jou amper so bietjie van 'n swarterige kleur. Maar hy het die kleure wat ons gebruik in sy ondertoon, en dis nogal vir my baie mooi. So daar gebruik ek dit, soontje, hy verbreed hierna boontje, en so, kry ek daar mooi gevoel, en het moet so hang, borsie, hierdie achterste een het net een been, wat daar uitkom, en dan lees sy voetje daar op hierdie kant, so, toon, goed, so ek het nou net sommer so bietjie donker bene gedoen, en ek gaan 'n bietjie van my rooi neem, en net hier by die bekkies, gaan ek so bietjie van die rooi sommer in plaas. So, en nou die lekker van die agtergrond. So
So ek kan nou teruggaan in my skilderijtjie en kyk wat het in my agtergrond gebeur. So in die eerste plek voel ek dat daar die blou wat daar ingevloei het, wat so ingevloei het, kan maar net so bly, maar ek gaan hom net hier langs die gesiggie, en ek kom nou so klein bietjie knoop, so, dat ek net daar om so bietjie lekker kleur, sommer dit iets my ontwerp af, en dan onthou ek die reël in kuns wat vir my sê, dat as aan die een kant mes eindig nooit, sê ek gaan nie my blou net aan hierdie kant eindig nie, want dis mooi as hy so klein bietjie deurvloei na hierdie kant toe, anders maak ek 'n klein pocket aan hierdie kant. So ek gaan net so klein bietjie daar deurvloei, baie sagter, maar dis goed. Maar werk ek daar, ek kyk of ek hier 'n bietjie wil knoop al dan nie. Hier kan hy maar net so bly, ek dink hierdie rooi van my is 'n bietjie strak, ek gaan nou sommer van my rooi neem, en my baf, neem dit, en dan gaan ek hier, so bietjie ver, dan, hier gaan ek aan, knoop om die agtergrond, so bietjie van 'n skadu rooie net hier onder die voete neerplaas. So gaan ons dan nou aan met ons skilderijtje. Sê nou ek skilder en dan voel ek skielik, daar is nou areaatjies wat nou nie vir my vreeslik lekker werk nie. Dan wil ek jou verseker, jy kan jou gewone wet wipe neem, want hy gee vir een mens een bietjie van een klamheid in jou werk, en dan gaan ek bietjie weggeneem het weer. Ek hoog sê het goed, daar wil ek een bietjie wel versag, daar en daar en daar, en dit net so een bietjie meer een organiese gevoel kry. Druppel ligter. Ek het ons reg in die begin hierdie wit gedruk hier. Ek hou nogal van daardie wit patroontjie wat nie daar ding. So ek gaan my hier net so bietjie knoop, en dan kan ek weer my wet wipe vat, en net bietjie uitvee. Weet dat hy nie so geweldig donker of wit is. Weet dat hy net so bietjie brand. So. Nou die reel, oorals waar jy van ons drie witte byvoeg, kry een mens so een sagte gevoel, een opaak, kan jy dit dan ook knoop, want die opaak gevoel beteken eintlik maar net daar is wit by en hy is nie meer transparant nie. So ek kan bietjie my ontwerp hier en daar so bietjie knoop ook, om 'n oulike gevoel te kry, so dat jy daarvan hou. Ek sou nou hom bietjie verder verfyn het, so bietjie gaan kyk daar by die kop deeltjie, en ek wil nog bietjie goed nie daar in die oogie hier sit. Net so net. En die bekie. En
ons nou hier by die borsie, kan ek nou besluit of ek kom nou ligter of nie, want onthou dit is so absoluut onsin as jy die klere so saam gebruik. En die energie gaan het nou ook so'n bietjie inwerk, net hier so by sy gesigje paar uur, so om die oogie, soos dit daar net die ronding baie mooi kan bevestig. In die nekdeel, en dan weer eens net in my bekkie deel. Goed. Een sterkje staan achter. Zo. Nou werk ik op die been. Dan ga ik op die been, ga ik om die kie lichter maak. Zo. En dan. Die punt. Dan so bietjie in sy voet en as het wel. En omdat jy ontwerp doen, kon ek hom nou bietjie omlyn het. Ek kon hier en daar my potloodjie geneem het. Ek gebruik nogal vreselijk graag hierdie enetjie. Dit is een potloodjie wat op glas skryf. En een mens kan hom nogal baie lekker binne in jou kunswerkie gebruik. Krap ek maar net so'n bietjie. Hier is nou grys enetjie, so hy is nou net sterk, nie maar is lekker. Hier en daar kan ek net die ontwerp so'n bietjie uitleg. En daar krap ek om in. Ek voel toch ek gaan by my ontwerpie, gaan ek nou toch een bietjie van my kleure met die palet mes nog so'n bietjie neersit. Ek gaan nou bijvoorbeeld, ek het toch van my rol neer. So, ek voel ek wil net hier rond. Bietjie rol neer. Ek denk ek gaan prut. Nou weer. Nou ons stensel. En die mooi is, wanneer jy jou stensel nou gebruik, gebruik jy dit as een skaduwee. So, die eerste een het ons in die lig gebruik, hierdie eenetje gebruik jy nou in die skaduwee kleur. So jy kan hom natuurlijk manipuleer door licht, jy weet, sachter en baie meer intens en minder intens te skilder, maar wat vir my vreselik mooi is, is die krag wat daar lê. Kry jy een mooi sterk afwerking, wat nou van bo af bietjie praat, en gee vir jou baie oulike gevoel. Ek kon selfs deur my ontwerp gegaan het, ek hou my kwas reg op en ek werk ferm. Hoe meer, minder ek, of hoe sterker ek wil hê, meer verfies plaas ek maar net op my. Dis hy. Ek dink hy is ok. Goed. Lekker is, as ek hier en daar te veel geprint het, kan ek dit nog wegneem. Of ek kan hom dan nou net so laat. So, hierdie is so een heerlijke skilderijkie. Ek hoop toch rechtig, jy gaan hom geniet, en dat jy op die ou einde die plezier kry om in hom in te speel en te werk,
tot daardie oomblik wat jy gelukkig en tevrede met hom is. Dis partymaal is dit nogal lekker om hom so 'n dag of wat te los, dat hy net bietjie afdroog. En wanneer jy dan terug gaan na hom, toe kan jy weer eens bietjie oor hom werk, want die papier se die olieverf het so bietjie meer transparansie in hom in, en dan wil 'n mens hom dalk later net bietjie meer solied skilder op 'n plekkie. So ek hoop jy het hierdie skilderytjie geniet en dat jy sommer 'n hele klompie van hulle kan maak, sal maak. Ek wil tog vra dat jy net asseblief vir my hom op die Facebook blaadjie gaan plaas. Ons het so 'n groepie daar, al my art video art videos. As jy klaar is, plaas asseblief vir my jou skilderytjie daar. Dit is so lekker as ons allemaal na jou skilderytjie kan kyk en hom geniet. En dan kan ons dit sien hoe verskillend ons allemaal die skilderytjie dan nou geskilder het. Hier is die ander enetjie wat ek ook gedoen het. So hulle lê net so by mekaar. En dan kan jy nou sien hoe lekker en verskillende mense hulle skilder, soos wat dit jou pas. So ek het eintlik dieselfde aspekte by al twee gebruik en nogtans verskil die een na die ander een geweldig. So dis die wat ek sê geniet het en plaas hom asseblief vir ons op die groepie. Dankie julle. Tata.